Vinnige vragie. Wat sou jy kan doen met 'n ekstra R9000? En ek praat van R9000 wat jy in 'n dag gemaak het deur 'n program wat jy een keer gekoop het en wat vir jou letterlik in stap vir stap wys wat jy elke liewe dag moet post en moet create en consistently moet doen. Wat sou jy gedoen het? 'n Ekstra R9000. Dis baie geld, julle. Dis letterlik iemand se salaris. Maar dis wat ek in een dag gemaak het. Ek het 'n R9000 in een dag gemaak omdat ek een keer in 'n program geïnvest het. En met hierdie program het ek digitale produkte gekry wat ek letterlik kan herverkoop omdat ek master resell rights het. So dit beteken ek kan dit oor en oor verkoop en ek maak 100% profit. So ek deel dit met niemand nie. Maar ook, dit gaan nie net altyd oor die geld nie. Dit gaan oor die feit dat ek letterlik by my kinders kan wees. Ek kan 'n present mommy wees. Ek kan hulle se buitemuursaktiwiteite toevat en ek hoef nie meer met mom guilt te sukkel nie. En yes, soos ek gesê het, ek het R9000 in een dag gemaak omdat ek stap vir stap alles wat ek dagliks leer implementeer. En ja, dit klink verskriklik maklik en dit is, jy moet net consistent wees en jy moet net real wees. That's it. So, mamas, as jy 'n tuisbly mamma is of 'n mamma wat nog werk, wat net 'n ekstra inkomste wil hê, is die vir jou. Kommentaar inkomste en ek wys jou wat se program ek gebruik om die 9000 aanlyn te maak.